vandag met jou gesels. So skuis as my stem so partykeer 'n bietjie weggaan of snaaks klink. Ek het verkoue. Maar die gedagte, die boodskap wat hier moet kom, is nog steeds baie belangrik en vandag sinne is iets om oor na te dink en bietjie introspeksie te gaan doen. En ek gaan vandag praat oor sagte opofferings en jy gaan nou hoor hoekom ek dit so noem. Wat jy sien in vandag se samelewing, in die Christelike samelewing, word die idee gekry dat die evangelie by ons leefwyse en wense moet pas, en ek wil dit so stel, moet pas, want ons is nie bereid om al die opofferings te doen en al die dinge na te kom wat van ons vereis word wanneer dit kom by die evangelie nie. Nee, ons baie keer uit baie kerke, ek wil dit self so sê, pas die evangelie aan sodat die hoorder en die ontvanger dit gemaklik sal vind om daarby dit toe te pas in hulle lewe. Maar dit is nie wat Jesus van ons vereis nie. En ek dink is belangrik dat ons vandag absoluut seker moet wees van wat Jesus van ons vereis en wat dit is om ons koste te bereken, wat dit is om op te offer. En ek wil vir jou baie bekende tekstvers lees, en dit is Markus 8 vers 34 en 35, wat die volgende sê. En toe hy die skare saam met sy disippels na hom geroep het, sê hy vir hulle, wie agter my aan wil kom, moet homself verloon en sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil en om die evangelie ontwil verloor, hy sal dit red. Ek wil gou vir julle 'n ander vertaling lees. As iemand graag elke dag my pad saam met my wil stap, sal hy sy wil of wat hy dink belangrik is, moet verruil vir wat ek wil hê, wil en wat vir my belangrik is. Net soos ek sal hy of sy bereid moet wees om my kruis te dra, as dit moet, en om my te volg tot die einde, waar jy die pad ook al mag lei. Glo my, as iemand net aan sy eie lewe en belange dink en dit probeer beskerm, sal hy uiteindelik alles verloor. Maar as iemand bereid is om sy eie belange te wille van my en die goeie boodskap van God een kant toe te skuif, sal God hom nooit vergeet nie. Nee, God sal hom altyd beskerm. So die boodskap is baie duidelik en altoe hier gedeeld is, dat ons alles moet opoffer en dat ons selfs 'n kruis moet dra wat ongemaklik is, wat nie lekker is nie, want dit die kruis wat Jesus gedra het, was nie iets wat hy vooruit gesien het en gedink het, ons gaan God hierdie ding deurgaan nie. Nee, dit was 'n geweldige opoffering, dit het sy lewe gekos. En Jesus vra vir ons, wil ons nie ook 'n kruis dra nie? As dit wat vir ons belangrik is, opoffer, sodat sy goed belangriker sal wees. Daar bestaan nie verskillende verbruikers vriendelike opsies vir navolgers van Jesus nie. Jesus pas nooit die kruis by ons eie leefstyl en behoeftes aan nie. En dit is iets wat ons al moet onthou en moet toepas as ons sê ons is navolgers van Jesus Christus. Voordat ons 'n kroon kan dra of kan kry, moet ons heel eers is 'n kruis dra. Dit was nog altyd Jesus se terme. En hier nou in 2023 het niks verander nie. En die roeping waarmee hy ons elkeen roep, het nie verander nie. Dit is nog steeds dieselfde. En ons kan nie dit versag om by mense aan te pas nie. Ons moet dit ten volle die kruis dra. Is jy werklik bereid om die pad te stap, ten spyte van wat met ons of ons familie gebeur? Is jy bereid om hierdie prys te betaal? Ja, die evangelie is verniet, maar dit kos ook van ons kant af om die kruis op te neem en die pad te stap. So gaan bereken jou koste, of die jou koste 'n sagte opoffering is, of dit werklike opoffering is.
En dis die boodskap wat ek vandag wil by jou los. Is ons werklik waar navolgers van Jesus, wat ons kruis opneem, ten spyte van wat, ten koste van wat, of pas ons dit aan, sodat dit vir ons 'n gemaklike storie kan wees, maar sodat ons net ons gewetes kan sis, dat ons okay is, maar ons is nie eintlik okay nie, want ons het nog nie regtig werklik oorgegee nie. Ek wil jou challenge vandag, om werklik oor te gee, werklik te volg, ten koste van wat. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ons hierdie kort boodskap kan hoor, maar toch die belangrikste, om te hoor of ons werklik waar oorgee, werklik waar die prys betaal, werklik waar die koste bereik is. Bid ek, Here, dat U vir ons sal help, om navolgers van U te wees, en alles oor te gee. En ek dank U daarvoor in Jesus' naam.